Truth that sets free. Hope for your soul. Duck Facebook radio station. Sharing faith, worship and truth. You are tuned in to Duck Facebook radio station. Sends them out two by two, bringing the harvest. Preach, heal, cast out demons. The harvest great and right, but workers are few. Pray for workers to bring in the harvest. Bring in the harvest. He also sends you out to gather the harvest. Shattered from highways to back streets. The harvest great and ripe, but workers are few. Pray for workers to bring in the harvest. Bring them in with no excuses. Offer a broken heart. He accepts and he workers are few. You are worthy to be used. Goeiemôre en hartlik welkom hier by ons bid en Bybel lees. Dit is donderdagoggend 4:10 het ons begin en wat 'n heerlikheid om so herinner te word dat ons moet bid vir arbeiders om in die oes in te gaan. Nou ja, dis die Engelse weergawe, ons gaan later na die Afrikaanse weergawe luister, so herinnering vanuit die woord van die Here. Nou goeiemôre, hartlik welkom dat jy ingeskakel het. Asseblief deel die boodskap na jou Facebook tydlyn toe, na jou WhatsApp status. Ons deel al ons boodskap op YouTube, op Telegram en dan ook ons daaglikse kommunikasie is ons WhatsApp channel. So jy is meer as welkom en dan ook ons musiek laai ons op ons TikTok channel. Dit is baie gewild daarso en dan ook ons musiek laai ons op Telegram en dan ook wel op YouTube. So daar's verskeie platforms hoe jy bemoedig, aangemoedig, gestig en gebou kan word geestelik deur die goeie nuus van ons Here Jesus Christus. Slegs hier op die aanlyn kerk op Facebook. Daar sê, goeiemôre, ons bid vanoggend weer eens lekker saam met my en dan 5:30 gaan ons saam met Karen Bybel lees. Wat 'n heerlikheid en 'n lekkerte om so die dag te kan begin in die naam van die Here as gemeenskap van gelowiges, net om saam te vergader, mekaar aan te moedig, al sien ons het mekaar gesê, jy weet ons, man, ons is nog aan die gang, ons is op pad en daar gaat ons geestelik, en so kan die Here ons ook gebruik in ons werksplek, in ons omgewing, waar ons is, net as jy gestig is, as jy gebou is, as jy aangemoedig is, en weer eens wil ek jou net aanmoedig, terwyl ek so op daardie punt is. Jy wat kan tale praat, dan net die woord sê, die tale praat is vir jou, om jou te stig. Ons wil baie keer stigting net hê en ontvang, maar jy kan elke dag van jou lewe gestig wees deur tale te praat. Dit is wat die woord sê, dis die doel daarvan. Nou as jy gestig is, as jy opgebou is, as jy versterk is, daai stig is om jou te versterk, om jou daai sekerheid te gee. Kan jy in die wêreld uitgaan en ander gaan stig, ander gaan bemoedig, die evangelie effektief, kragtig, gelei deur die Gees uit te dra. Is dit nie amazing nie? En
Ons laat dit so maklik na, dis amper asof dit 'n opsionele ekstra is. Dis nie 'n opsionele ekstra nie. Dit is 'n gawe wat God gegee het, juis vir daardie doel, sodat jy voor hom kan wees, en deur hom aangemoedig en gebou te word. Jy weet nie wat jy bid nie, dis wat die woord sê, jy geen mens op aarde weet nie. Daar is hoeveel tale in die wêreld, en al kan jy elke liewe taal in die wêreld praat, plus nog een ekstra. Kan jy nie tale verstaan nie, met jou verstand, jy gaan dit nie met jou verstand kan uitlei nie. Dit is 'n gawe wat God gee, vir sy kinders, eksklusief vir sy kinders. Juis, omdat ons in hierdie bose wêreld is, en die Vader weet, ons het daai bemoediging en stigting nodig ook in ons binnekamer. En as jy tale praat, kan jy ure tale praat. Jy kan ook selfs tale praat terwyl jy besig is met huiswerkies, as jy op die pad is, as jy alleen is, maak nie saak waar jy is nie, jy kan tale praat. En in jou binnekamer moet dit nie as opsioneel beskou nie, beskou dit as belangrik. Want daardeur bid jy die volmaakte wil, wat dit ook al mag wees, in situasies, omdat net siele oor die wêreld moet gered word, broederskap oor die wêreld moet aangemoedig word. So tale praat gaan nie net oor ek, my en my binnekamer nie. Dit gaan oor ek moet in my binnekamer gaan, sodat God my kan gebruik om wêreldwyd te werk en dat die evangelie uitgebrei kan word. Ons bid vir ons geliefdes, ons bid vir mense naby ons raak baie keer moedeloos, ons weet nie wat om te bid nie, en dit is so. Jy kan net soveel vir iemand bid wat jy ken, of wat jy nie ken nie, maak nou nie saak nie. Maar tale bid die volmaakte wil van die Vader. So moenie die Heilige Gees se stem in jou doodmaak nie. Moet dit nie uitblus nie. Laat die Heilige Gees die wil van die Vader praat. Hy sê, ons weet nie altyd reg hoe om te bid nie. Maar die Gees bid met onuitspreeklike sigtinge. Wat dit beteken, dit is 'n moaning en 'n groaning. Dit is die oorspronklike weet, nie moan en groan nie, dit is om te probeer oordra hoe die Gees praat, want as jy tale praat, klink dit vergesocht vir die vlees. Dit klink soos 'n moan en 'n groan. Dit klink de mekaar. Nou, wanneer jy tale praat, dan praat jy deur die Gees, verborgenhede tot God, wat jy nie verstaan nie en niemand kan verstaan nie. Ek poog nooit in my hele lewe om die Vader te vra, ek wil verstaan wat ek bid nie. Ek weet nie vir wie ek bid nie, en al wat ek weet, siele word gered, en jou geestelike lewe ook, as jy wil geestelik ook in baie opsigte dinge wil verstaan, maak ook vir die Gees, want dit as jy die Gees van, as jy tale praat, en jy druk die Gees van die Here dood, ons wil hierdie openbaring hê, ons wil hierdie verstaan hê, maar ons wil ook nie net daai moeite insit, dat God se Gees deur my kan praat nie. En as ons nie die Gees van die Here die vryheid gaan gee om te kan praat nie, hoe wil ek dit verstaan? As ek die een dooddruk, hoe kan ek die ander een verstaan? Dis hoe God werk, dis hoe sy Gees werk. In die vlees maak dit vir ons logies sin om in die vleeslike wêreld so te operate. Maar in die Gees werk dit dieselfde. As jy nie een kan die Gees dooddruk, kan jy nie verwag die Gees van die Here moet jou aan die ander kant wysheid en insig gee nie. So ek wil jou aanmoedig vandag, praat tale as jy kan tale praat, sodat die Gees van die Here deur jou die wil van die Vader kan praat. Volgens die wil van die Vader. Dan het die Vader forceer hom op niemand af nie, so dis jou vrywillige keuse of jy die tale gaan praat of nie, en of jy die Gees gaan dooddruk in jou lewe of nie, dis jou keuse, en dit is geweldig belangrik. Daardeur ontvang ons die verborge wysheid van God. Amen. Kom ons bid lekker saam volgend. Hemelse Vader, ons kan U net loof en prys en eer volgend, vir U liefde, U genade, U barmhartigheid. Dankie dat ons voor die aangesig van U kan wees volgend, net om met U te kan praat. Vader, ons weet, gebed is 'n gesprek met U. Dis tyd wat ons met U spandeer. Vader, ons hart is baie keer benoud en bekommerd oor dinge. Daar's baie keer dinge wat in ons lewe net nie wil uitsorteer nie, dit sukkel.
En gisterand het ons weer eens gehoor, Here Jesus, u hele gesprek, u hele voorbereiding, die nederigheid wat u teenoor die Vader betoon het, lees ons in Psalm 119. Dis maar een gedeelte, daar is geweldig baie ander ook. Selfs die op aarde was, as ons dink in die gebed, Johannes 17, hoe liefdevol en onderworpenheid en nederigheid het hy met die Vader gepraat. Iets was hy voorbeeld nagelaat. Selfs in Onse Vader gebed, het hy dit ook kom beklemtoon. Ons moet met ons hemelse Vader praat. Ons moet met hom gesels in die naam van u Here Jesus. En ons leer van daardie wysheid van u. Ons leer van daardie nederigheid, soos wat ons in Psalm 119 lees. Leer ons van daardie wysheid. Ons leer hoe u self voorbereid. Ons leer wie u is, u nederigheid, u sagmoedigheid, u onderworpenheid aan die Vader. Die realiteit, Vader, ek dink weer na die tyd, Here Jesus, u het die dinge geïgnoreer nie, en dit is wat ons in ons geestelike lewe doen, ons ignoreer dinge. Ons ignoreer, Vader, om eerlik te wees met u, en ons wil sterk staan en sê, Here, ek glo, en ek vertrou, u sal dit doen. Ek het eendag ook so bid, en in my gebed te besef ek, maar ek lieg, ek glo nie, ek vertrou nie, ek probeer myself net opwek. As ons so deurlees deur die profetiese woorde wat van u praat, Here Jesus, het u altyd die afhanklikheid en die eerlikheid. U het geweet wat is die werklikheid as u in die vlees sou gekom het, en wat u in die vlees gekom het. En u daai werklikheid aan die Vader geopper, u het dit geopenbaar, u het dit nie geïgnoreer en probeer sterk staan in die hemel, sê, Vader, ek sal dit doen, omdat ek nou so is en so is nie, nee. Vader, leer my u woord, leer my u insettinge. Ek wil verstaan, ek wil begryp. En Here Jesus, toe hy op aarde was, het hy gesê, het by die Vader geleer, het by hom gesien, het by hom gehoor, en daarom het hy gedoen. As gevolg van die woord van die Vader, waarvoor u hart oopgemaak het, kon u die wil van die Vader uitgeleef het. U kon sonder sonde op aarde deurgegaan het. En daarom het ons 'n hulp by u, deur u Here Jesus, terwyl ons nog vasgevang is en gekluister is, en nog in die liggaam in ons, hierdie natuur in ons van sonde het, is die Gees daar, en u is daar om deur die groot barmhartigheid en genade met ons te praat en te deel, om te kan opstaan, om die hulp wat u vir ons verleen te kan aanneem, dat het vir ons nuwe lewe skenk. Vader, u is so liefdevol, u is so nederig. So ook die Seun Jesus wat dit vir ons kom tentoonstel het, wat dit vir ons kom uitbeeld het. En ons het nodig om werklik waar by u te kom leer, werklik waar by u tyd te kom spandeer, om te kom sit en te vernag in die skaduwee van die Almagtige. Hy een gedeelte in Psalm, wat hy sê, middernag staan ek op en ek loof u. Here Jesus, u het geweet wat is die verpligting, u het geweet om te oorwin. En u het vir ons kom nalaat, en daarom wil ons vanoggend weer ons hart oopmaak. Ek dink vanoggend ek so klaarmaak, ons hart moet verruim vir die woord van u. Ons hart moet verruim om in te neem en aan te neem. En hoe baie keer sluit ons harte toe vir u woord, Vader, om werklik te verstaan. Dis asof ons dadelik hierdie skans het. Ons lees in die woord van hierdie skanse wat opgebou word. Hierdie vestings is naderhand so 'n vesting, dat niks dit kan beweeg nie. As die woord wil kom om ons te oortuig, dan is dit onmiddellik hierdie verdediging in ons hart. Ons moet ons hart verruim. Maak nie saak wat die woord van ons verlang nie. Ons moet ons hart verruim vir u woord. As ons hart nie verruim is vir u woord nie, gaan dit nooit vir ons medebroer en suster verruim wees nie. Ons dink so en ons lewe so, en u leer ons liefde is nie net woorde nie, maar liefde is 'n daad en waarheid. En volgende wil ek my hart nog meer oopmaak, is my begeerte, dis my uitroepe, want ek weet as ek my hart vir u woord ten volle kan oopmaak, en dit ek kan aanvaar en liefde kan kry, sal ek nie struikel nie.
Vader, ek sal nie wegval van die geloof nie. Daar sal elke dag hoop en lewe wees, te midde van ons liggame, te midde van ons tekorte, te midde van ons, kan maar sê, drama wat ons elke dag beleef rondom ons, sal daar altyd hoop wees, daar sal altyd lewe wees. Want Vader, u woord kom uit u troon uit, hy stroom van lewende water. Dit maak dat die boom vrug dra 12 maande 'n jaar. Hy is die boom van lewe en hy sê ons sal ook, as ons die woord kan aanvaar, ook wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Wat as daai waterstrome is? Die strome van u woord. Die strome van u lieflikheid, u loflikheid, u heerlikheid. Vader, om die woord van u aan te neem, om die woord van u te verkondig. Vader, u sien dit, iemand wat u woord uitdra, uitleef, sê hoe lieflik is die voete van die een, wat die goeie nuus verkondig, wat die woord van God verkondig. Vader, in die vlees voel ons baie keer nie geliefd nie, dit voel nie baie keer soos lieflikheid nie. Maar Vader, dit is wat u sien. U sien die lieflikheid van ons voete. U sien die bereidwilligheid in ons hart. U sien die doen wat ons doen binne in ons binnekamer. En u help ons en u dra vir ons deur en ek wil vir u dankie sê, dat ons altyd die hoop op u kan hê, die hoop op u woord, die bemoediging op u woord. Vader, ek wil u woord begin gebruik en as verskoning om nie meer die sonde te doen nie. Vader, ek wil eerder sê, verskoon my, ek kan nou nie saam met julle skinder nie, ek kan nie saam met julle kwaad praat nie, ek kan nie saam met julle lieg nie, want die woord leer vir my, ek kan nie, ek mag nie, want God lieg nie, hy is nie agteraf nie, hy is kinder en praat nie kwaad van ander mense nie, hy trek hulle en is lief vir almal, om hulle in die koninkryk van sy koninkryk in te kry. En ek wil vir u dankie sê, Vader, dankie dat ons vandag kan weet, u is 'n barmhartige God, groot van goeie tierenheid, Vader, en een wat berou het oor die onheil wat hy gespreek het. Vader, as elke dag soveel boosheid in hierdie wêreld, en u wil ons kom red van hierdie wêreld, sodat ons die ewige hel en smarte kan vryspring. Vader, u het nooit die hel voorberei vir die mens nie, maar vir die duiwel en sy engele wat u ongehoorsaam was en opstand en rebellie teen u gekom het. Vader, ons siel wil rus vind in u. Ons siel wil kalmte vind in u vandag, Vader. Rus van die sonde, rus van die ongeregtigheid, rus van die stryd wat elke dag aan ons woed. En ek weet ook, Vader, hoe meer ons kan toegee, hoe meer ons hart kan verruim, hoe meer ons innerlike kan oopmaak, Vader, hoe meer sal ons daarin kan wandel. Dankie vir die liefde, gee vir elkeen vandag die nodige wysheid, dat die wysheid deur elkeen sal kom, dat wat hulle ook in hulle tydelike sal doen, nie so moeisaam en swaar sal wees, dat hulle moedeloos sal wees om u te dien, en moeg sal wees om u te dien nie. Vader, help u kinders, ondersteun hulle, ek weet u is lief vir hulle, Vader, elke oomblik van die dag, dis waarom u ons gered het, is omdat u ons lief het, en so wil u die res van die wêreld red. Ons moet net arbeiders raak, arbeiders in jou binnekamer, dis waar het begin. Vader, om jou te bekwam in jou binnekamer. Ek dank u, Vader, ek loof u in Jesus naam, amen. Wat 'n lekkerte om so saam met ons hemelse Vader te kan bid. Ek is daarom nog lewendig hier op die skerm, sien ek. Ek gaan nou oorgee vir Karen, ek wil net gou hier so die verse hier so regkry, ons kan dit seker nou regkry. En ek gaan afsluit met die lied Alles vlug vir hom. Alles vlug voor die Here, die see sien en vlug, alles voor sy aangesig. Berge spring rond soos ramme, heuwels soos lammers. O see, waarom vlug jy?
Jordaan dat jy agteruit wyk, berge dat jou rondspring voor die aangesig van die Here. Hy maak die rots in 'n waterplas, die keisteen 'n fontein. Hy luister na hom. O see, waarom vlug jy? Jordaan dat jy agteruit wyk, berge dat jou rondspring voor die aangesig van die Here. Jordaan dat jy agteruit wyk, berge dat jou rondspring voor die aangesig van die Here. O see, waarom vlug jy? Jordaan dat jy agteruit wyk, berge dat jou rondspring voor die aangesig van die Here. Jy is ingeskakel op Dak Facebook radiostasie. Welkom by my Bybelleesprogram saam met Karen. Geniet die saamlees en uitklaar van die skrifte en ook ons liedere waaruit ons kan leer. Saamleesprogram saam met Karen op die Dak Facebook radiostasie. Goeiemôre en hartlik welkom hier op 'n donderdagoggend 5:30 saam met my, waar ons lekker saam Bybel lees op die Dak Facebook radiostasie. Ons is opgewonde. Hier deel ons met mekaar die woord van die Here. Verduidelik die skrifte aan mekaar sodat steekryk kan wees in ons harte. Ons is opgewonde vanoggend teenoor die Here vir sy heerlikheid, krag en majesteit. Dankie my man vir die heerlike gebed vanoggend. Ek het dit so geniet, dit het my so versterk vanoggend. Sjoe, net om so met ons hemelse Vader te praat, die lied. O, see, waarom vlug jy? O, dit is so mooi. Alles, God is so groot. Niks kan voor hom staan nie. Niks kan voor hom stand hou nie. Alles moet erken dat hy God is. Halleluja. Nou, ons gaan vanoggend begin by Matteus 22 vers 1. Maak jou woord oop. Gerees dit saam met ons. Volg saam met my vanoggend. Dit is altyd net baie lekker om so self in jou woord te lees. En dan wanneer jy weer die skrif lees, dan is dit sommer vir jou so duidelik. Want dan jy het jou eie Bybel gelees, jy het gesien wat daar staan. Jy verstaan dit volgens die konteks van elke woord en skrif. Loof die Here. O, ek is so opgewonde vanoggend. Wat 'n voorreg het ons nie om die woord so te kan hoor, te kan verstaan, met mekaar te kan deel nie. En ek is net so opgewonde. Ons kan definitief regmaak vir Sondag aand se jeuguitsending. Ek wil nie te veel sê nie, maar ek wil dit vir jou noem. Ja. As jy iets groter as 'n selfoon het, om die jeugbediening op te kyk, kry dit reg. Yes, grootste TV. As jy sulke groot TV in jou huis het, stel hom op vir die jeugbediening. As jy net 'n laptop het, of wat ook al, dat jy net meer kan sien, as wat jy sou sien op jou selfoon. Speakers hard. Jy sal die speakers moet klip. Hard sit, jy kan nie dit sag luister nie. Daai oorvoetjies gaan haywire gaan in jou ore. Ag, prys die Here, ons is opgewonde, ons loof die Here dat hy ons help. Gisteraand toe ek die eindproduk sien, dan dink ek, Here, kom dit werklik uit hierdie bediening uit. Ag, ek is net so opgewonde. Die Here het gehelp. Die Here
dra ons deur en hy gee wysheid en insig en ons loof die Here dat hy ook met die res sal help. Hierdie is 'n goeie afskop, prys die Here. Nou kom ons begin hier so by Matteus 22 vers 1, kry daai TV van jou uitgesort. Al wat jy daarop mag kyk. Is al wat jy op daai TV mag kyk, dit en gesiggie, want gesiggie se formaat gaan ook van die volgende Sondag af verander. So as jy gesiggie ook op jou big screen kan kyk, gaan dit 'n heerlikheid vir jou wees. Prys die Here. So ja, dis omtrent 2 kontraste. Gister toe ek so besig is met die jeugbediening en ek dink vanoggend moet ek gesiggie opneem en dit is 'n hele ander storie. Kyk, dan moet jy heeltemal weer hier in 'n ander rigting en dink, maar die Here help en ag, dis net so amazing. Vir albei is dit ewe belangrik. Die kindertjies moet leer, die jeug moet hulle antwoorde kry, die ou mense, die jong mense, die tussenin mense, al die mense moet antwoorde kry. Ja, maak nie saak hoe groot, hoe klein nie. Almal is baie welkom by die Here, is dit nie so mooi nie. Matteus 22 vers 1, en Jesus het weer deur gelykenisse met hulle begin spreek en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun berei het, en sy diensknegte uitgestuur het om die genooides na die bruilof te roep, en hulle wou nie kom nie. Weer het hy ander diensknegte uitgestuur met die boodskap, sê vir die genooides, kyk, my maaltyd het ek berei, my beeste en vetgemaakte vee is geslag en alles is gereed. Kom na die bruilof. Maar hulle het al daaraan nie gesteer nie en weggegaan, een na sy eie stuk land en 'n ander na sy handelssaak. En die ooriges het sy diensknegte gegryp en mishandel en doodgemaak. Toe die koning dit hoor, het hy kwaad geword en sy manskappe gestuur en daardie moordenaars omgebring en hulle stad aan die brand gesteek. Daarom sê hy vir sy diensknegte, die bruilof is wel gereed, maar die genooides was dit nie werd nie. Gaan dan op die kruispaaie en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof. En daardie diensknegte het uitgegaan op die paaie en almal versamel wat hulle gevind het, slegtes sowel as goeies, en die bruilofsaal het vol gaste geword. Nou ek gaan eers net tot hierso vir ons lees en dan gaan ek dit so 'n bietjie verduidelik, maar ek gaan eers vir ons 'n lied speel, die arbeiders, dit het heeltemal te doen met hierdie skrifgedeelte, so kom ons luister dit eers en dan praat ons dit lekker deur. En hy stuur hulle 2-2 uit, bring in die oes, verkondig genees, dryf duiwels uit, die oes groot en ryp, maar arbeiders min, om oes in te bring, hy stuur jou ook uit, om die oes in te samel, bring hulle in, gebroken en stukkend, van hoofpaaie tot agterstrate. Die oes groot en ryp, maar arbeiders min, om oes in te bring. Bring hulle in met geen verskonings, of vir 'n stuk in 'n hart, hy neem aan en genees, die oes groot en ryp, maar arbeiders min, om oes in te bring, kyk vorentoe, vergeet wat agter is, jy is my koninkryk werd, die oes groot en ryp, maar arbeiders min, om oes in te bring. Die oes groot en ryp, maar arbeiders min, bid vir arbeiders. Jy is dit werd.
Wow, is dit nie amazing nie? Die hele gedeelte is so lekker in hierdie lied ingeweef. Dis amazing. Prys die Here. Nou, wanneer ons na hierdie gelykenis kyk waar Jesus vertel het, want onthou net, hulle het die heeltyd gekom om vir Jesus te kom versoek. Yes. En hy het vir hulle in geweldig baie gelykenisse dinge kom bekend maak. En hulle het elke keer geweet, hy praat van hulle. Dis amazing. Yes. Jesus is so wys. Hy het nie met baie ander dinge gekom nie. Hy het die antwoord gegee in 'n gelykenis. Nou, wanneer ons na hierdie gelykenis kyk, onthou net, hy het hierso met die Jode gepraat. Okay, hy het dit vir hulle vertel. Nou, hier's redelik baie dinge in hierdie gelykenis wat ons kan verstaan. So ek wil dit net so stap vir stap deurwerk, so volg saam met my en bly by my. Nou, Jesus het eers hier met hulle gepraat, die Jode. Nou, dit was vir hulle gewees, die evangelie was vir hulle gewees, dit was God se uitverkore volk gewees. En baie van hulle wou dit nie gehad het nie. Nou, wanneer ons na hierdie gelykenis kyk, dan is dit asof die diensknegte en alles en almal wat by die bruilof was alreeds in die hemel is. En dan kom God nou agter, hier is 'n probleem en dan werp hy die persoon uit wat nie 'n kleed het nie. Ons gaan nou daarby kom. So ons moet nou hierdie gelykenis mooi verstaan. Dit is iets wat Jesus kom verduidelik het in die verstaan van die mens. Dit gaan nie fisies daaroor, dit is nou presies wat in die hemel gaan gebeur en dan is daar 'n probleem en dan word iemand uitgewerp. Yes. Jy kan nie in die hemel ingaan as jou saak nie reg is nie. Jy gaan nie per ongeluk daarin gaan sonder 'n kleed nie. Yes. Okay. So kom ons begin net eers dat ons dit so kan verstaan. Want ek dink dit is wat mense baie keer deurmekaar maak van hierdie gelykenis. Nou Jesus praat eers hierso met die Jode en tog het hulle dit verwerp. Baie van hulle wou dit nie hê nie. Ons het gelees dat hoe hulle die profete gedood het. Hy sê, o Jerusalem, Jerusalem, hoe wou ek jou soos 'n hen haar kykens toemaak en al hierdie dinge en tog het julle die profete doodgemaak. So dit is wat hy ook hiervan praat. So die wat gegaan het om julle bymekaar te kry, het julle doodgemaak, né? En Jesus praat hier van 'n ding wat ook gaan gebeur. Want 'n paar jaar later na die Here Jesus Christus het Jerusalem wel verbrand. Hy het hulle stad in die brand Hy het hulle stad aan die brand gesteek, want hy sê hierso, en die ooriges het sy diensknegte gegryp en mishandel en doodgemaak. Toe die koning dit hoor, het hy kwaad geword en sy manskappe gestuur en hierdie moordenaars omgebring en hulle stad aan die brand gesteek. En dit is presies wat gebeur het. Is dit nie so nie? Okay, nou, ons het hom na die eerste punt. Ek wil dit gaan noem, in Lukas in die, waar hy praat in die eindtyd, praat die Here Jesus en hy sê die wraak van God sal geopenbaar word oor die aardse Jerusalem. En dit het wel so gebeur, dat die wraak van God geopenbaar was, omdat hulle nog 40 jaar nadat Jesus die evangelie kon verkondig, opgestaan het uit die dode, die apostels het al voorgegaan met die evangelie, het hulle toch steeds bly verwerp. En hulle reken in die geskiedenis, dit was die bloedigste tyd in die geskiedenis van Israel, was wel toe Jerusalem verbrand was. So. Ja, so, dit kan ons eerste nou uit hierdie deel verstaan. Dankie Michelle, ek lyk fraai. Wat beteken fraai? Ja, lanklaas hy woord gehoor, hoor. Ja, dis baie Dankie. mooi. Waardeer dit. Nou, die tweede wat ons hieruit kan leer is, daar's baie mense wat besig is met 'n godsdienstige saak in hulle lewe. Hulle voel, hulle dien die Here, hulle is besig met God se koninkryk en al die dinge, baie ywer vir die koninkryk van God, maar hulle het nie tot wedergeboorte gekom nie. Okay? So dit is die skeiding. Wedergeboorte is die skeiding in die evangelie. Yes. Nou, as jy ywer en aangaan en jy voel jy's deel van die evangelie, praat hierdie ook met jou. Jy kan hoe ywer in jou hart hê, jy kan hoeveel dinge doen, jy kan wees waar jy moet wees of voel waar jy moet wees, maar jy kan verlore gaan sonder 'n
kleed. Want ons moet verstaan, jy moet die Here Jesus Christus aanneem in die wedergeboorte. Dit help nie om 'n godsdienstige mens met tradisies te wees nie. Dit gaan jou nie red nie, dit gaan jou nie hemel toe vat nie. Wat dit wel doen, dit hou jou uit die hemel uit, want dit maak jou hart en verhard. En ons kan hier sien, hoe verhard was die Fariseërs gewees in hulle godsdienstigheid. So, hulle kon nie hulle harte oopmaak vir die Here Jesus Christus nie. En dit is baie wat keer wat gebeur. Die mense is so vas in sy tradisie, in sy godsdiens, dat niks hom kan beweeg nie. En dit gaan maak dat so 'n persoon verlore gaan. Jy gaan nie per ongeluk in die hemel ingaan en dan op 'n stadium uitgewerp word nie. Jy gaan nie die koninkryk van God ingaan sonder die wedergeboorte nie. Natuurlik weet ons moet tot wedergeboorte kom. Ons moet die Gees van God ontvang in die wedergeboorte sodat ons God se koninkryk kan begin sien, verstaan, weet wat daar aangaan, die woord kan verstaan volgens die Gees wat dit vir ons openbaar. En dan natuurlik moet ons gedoop word, ons moet ons ou lewe begrawe. Ons het hierdie nuwe lewe, ons staan in hierdie nuwe lewe op en daarin moet ons lewe en daarin moet ons aangaan en daarin moet ons wandel. So as jy nie deur daai saak is nie, het jy nie 'n kleed nie, jy het dit nie. So jy kan nie die koninkryk van God ingaan nie. So dit is wat ons moet verstaan en dan kry jy natuurlik die derde deel wat ek ook wil bespreek. Baie kinders van die Here kom tot, of baie mense kom tot wedergeboorte, hulle word kind van God, hulle laat hulle doop, hulle begin hierdie pad stap baie keer met ywer, en dan soos die tyd aanstap, dan val hulle weg, dan raak hulle besig. Kom ons kyk gou waarmee raak hulle besig. Hulle raak besig met hulle eie stuk land, en 'n ander raak besig met sy handelssaak. Dan raak mens weer so vasgevang in die wêreld met ons sake hierso, dat 'n mens jou kleed kan verloor. Jy kan jou ewige lewe verloor, wanneer jy net weer besig raak met die dinge hier, al het jy tot wedergeboorte gekom, al is jy gedoop, al het jy die kleed ontvang. Kan 'n mens daai kleed verloor? Jy kan jou ewige lewe verloor. So hier is redelik baie opgeteken in hierdie situasie. Nou terwyl die Jode dit nie wou aanvaar nie, het Jesus gesê, die ander gaan genooi word. Nou wie's die ander? Op daardie stadium was die evangelie nog nie aan die heidene verkondig nie. Eers toe Cornelius die evangelie gehoor het, toe Petrus na hom toe kom, toe Petrus die gesig van die laken kry, van die diere, die onrein diere, want onthou net, die heidene was gesien as onrein diere. Yes. En daar het hy besef, dat die evangelie is nie nou net meer vir die Jode nie. Hulle het hulle kans gehad, hulle kon hulle saak uitsorteer, hulle het genoeg gehoor, gesien, ervaar, beleef. Toe kan dit ook na die heidene toe gaan, die wat gevoel het, die Jode het gevoel, hulle is te sleg. Die Here het gevoel, hulle kan nie gered word nie. En dit is so mooi wat hy hierso sê, daarop sê hy vir sy diensknegte, die bruilof is wel gereed, maar die genooides was dit nie werd nie. Gaan dan na die kruispaaie en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof. Toe begin dit ook na die heidene te beweeg. En hulle het gaan kyk vir die slegtes, die goeies en almal, sodat hierdie bruilofsaal kan volkom, sodat die evangelie aangeneem kan word. Ook in die wat vir die Jode te sleg gelyk het. Want onthou net, hulle was heidene, hulle het nie met hulle gemeng nie. Nou word die evangelie vir hulle gegee. En hoeveel van hulle het dit aanvaar? En dit is ook ons vandag. Ons is ook die heidene. En ons het tot wedergeboorte gekom. Elke een wat sy hart vir die Here gegee het, is nou kind van God. Nou is ons 'n ware Jood, nie meer na die vlees nie, maar na die Gees. So as jy weer gebore is, word jy 'n ware Jood na die Gees. Ja, dat is my so mooi, my vrou, wat die Here Jesus ook mos nou vroeër al gesê het, dat die hoere en die tollenaars het gehoor en hulle bekeer. My sê ouma hare mooi. Ag, wat sê jy dooddruk? So oulik is hy dalk al begin sien wat's mooi. Ja, en so met die gevolg is hierso, jy kom in en ek meen, niemand kan sê hulle is goed en was goed en sovoorts nie. Ons is slegte mense.
Ek kan nooit verstaan hoe mense kan sê hulle is goed nie. Ek klik hom nie lekker nie. Jy moet seker baie van jouself dink om te dink jy is goed. Maar selfs in die wêreld voel mense hulle is goeie mense. Ja, jy doen goeie dinge, maar maak nie inherente goeie mense nie, want jy kan goeie dinge doen teenoor sekeres en in sekere situasies, maar dan bedink en doen jy slegte dinge teenoor ander. So dit maak dat jy nie 'n goeie mens is nie. Maar nietemin, die groot ding is waar die probleem nou hier inkom. Is baie keer waar mense bly soos hulle is na hulle wedergeboorte, soos my vrou nou mooi verduidelik het. Jy kom in as 'n slegte mens. Dis wat die Here Jesus het, die siek mens het die geneesheer nodig. Ons as slegte mense het die geneesheer nodig, maar ons moet nie die slegte mense bly nie. Nou ja, my vrou gaan nou verder lees vanaf vers 11 tot so vers 14, om te verduidelik dat die groot sy van die saak is, ons moet nie so bly nie. En wanneer ons weer gebore is, moet ons nie uit kleed weer verloor nie. So ons moet die goedheid wat ons van die Vader ontvang streef, om wel die goeie lewe te kan lei wat hy van ons verwag. So, ek dink is vir ons elkeen 'n aanmoediging vanoggend om te besef, ons gaan nie per ongeluk in die koninkryk van God inkom nie. Nou kom ons lees hier van vers 11 af, en toe die koning ingaan, om na die gaste te kyk, sien hy dat daar is iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie. En hy sê vir hom, vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan? En hy kon geen woord sê nie. So, jy gaan jouself nie kan verdedig nie. Jy gaan nie kan sê, dit is my verskoning nie. Toe sê die koning vir sy dienaars, bind sy hande en sy voete, neem hom weg en werp hom in die buitenste duisternis. Daar sal geween en geknars van tande wees, want baie is geroep, maar min is uitverkies. So hier kan ons weer eens sien, dat almal is geroep om die Here te dien. Almal is geroep om die Here Jesus Christus aan te neem in die wedergeboorte. Maar hoe min doen dit? Hoe min maak hulle wel hulle harte oop om kind van God te word en dan kind van God te bly? Want die wat volhard sal gered word. Nie die wat begin en wegval nie. Die wat volhard sal gered word. En al manier hoe jy hierdie bruilofskleed in die hande kan kry, is natuurlik wedergeboorte, dan word jou ou lewe afgesny, en dan word jy gedoop, en daai ou lewe word weggewas in jou doop, jy sterf in die dood van die Here Jesus Christus, jy staan op as 'n nuwe mens, en jy word beklee op daardie oomblik met die Here Jesus Christus. Jy ontvang hierdie kleed van jou, en dan is dit jou verantwoordelikheid om daardie kleed rein en skoon en wit te hou. En as 'n mens, baie mense kom tot wedergeboorte, hulle sê hulle kom tot wedergeboorte, maar hulle staan die doop te, hulle sê dit is nie reg nie, ek is gedoop as klein kind, ek het nou net my hart vir die Here gegee, dis 'n redenasie in die kop, dis nie 'n werklike hartsbekering, verstaan van, dis my ou lewe, hierdie is my nuwe lewe, ek staan op hierdie nuwe mens, in die Here Jesus Christus, ek het sy kleed, wat ek moet bewaar in my lewe, en dan sal jy nie die koninkryk van God ingaan nie. Nou kan ons ook verstaan hoe belangrik die doop is na jou wedergeboorte. Jy kan nie 'n kleed ontvang net om gedoop te word sonder bekering nie. Jy moet jou hart vir die Here gee, jy moet weer gebore word, die Gees ontvang, jou laat doop, sodat jy beklee kan word met die Here Jesus Christus. Ek hoop dit is vir ons duidelik. Ja, dit is omtrent amazing om daaraan te dink dat hoe mens kan deel raak van die gelowiges. En weer eens, soos my vrou nou vroeër gesê het, hierdie is nie 'n saak van mense wat, die Here Jesus, hierdie is 'n vergelyking, hierdie is iets wat 'n waarheid wat hy ons wil oordra. So baie mense raak deel van die gemeenskap van gelowiges, en in die vlees lyk almal heel gelowig. Ja. Maar God sien die hart. Yes. En dit kom weer eens by die punt uit, waar die onkruid en die koring van mekaar geskei gaan word. Dit gaan eers by die oesdag gebeur, want elke persoon moet eerlik raak met homself, teenoor God. Stap hy die pad, stap hy nie die pad nie. Yes. Die Here gaan nie jou voor die tyd onthul en ontbloot en vir die wêreld wys jy is eintlik nou skynheilig of jy het al teruggeval of wat ook al nie. Eers by die wederkoms en dien jy in die bekering, want ons genoeg roepstem wat uitgaan elke dag om ons te herinner, en dan moet jy dit in jou hart voorneem,
gaan ek volgens dit my bekeer of nie? So, my man. Vers 15. Wat trek ons 53. Toe gaan die fariseërs saam raad hou om hom in sy woord te verstrik. Hulle harte het nie verstaan nie. Hulle kon nie verstaan nie. Hulle het tog geweet dat die Here Jesus Christus oor hulle praat. Maar tog kon hulle hart nie oopgaan nie. Hulle wou hom net op 'n volgende punt verstrik. Hulle wil hom net op 'n volgende punt wou hulle hom versoek. Sjoe. En hulle stuur hul disippels saam met die Herodiane na hom en sê: "Meester, hoor hoe praat hulle met die Here Jesus Christus?" Verskriklik. So kwansies bietjie nederig. Professionele, nederige, respekvolle manier. Dominee. Dominee beteken ons meester, dominee. Meester, ons weet dat u waaragtig is en die weg van God in waarheid leer. En u aan niemand steur nie, want u sien die persoon van 'n mens nie aan nie. Hulle het presies geweet waaroor die evangelie gaan. Jo, dit is eintlik verskriklik om daaraan te dink. Sê dan vir ons, wat dink u? Is dit geoorloof om aan die keiser belasting te betaal of nie? Maar Jesus het hulle boosheid bemerk en gesê: "Geveinstes, waarom versoek julle my? Wys my die belastingmunt." En hulle het vir hom 'n penning gebring. En hy sê vir hulle: "Wie se beeld en opskrif is dit?" Hulle antwoord hom: "Die keiser se." Daarop sê hy vir hulle: "Betaal dan aan die keiser wat die keiser toekom, en aan God wat God toekom." En toe hulle dit hoor, was hulle verwonderd en het hom verlaat en weggegaan. En mense kan baie dinge sê oor hierdie saak. Maar wat my gisteraand verskriklik diep in my hart getref het toe ek weer hier lees, dat ons het 'n wêreldse wet van belasting. Okay? En ons moet dit uitsorteer. En almal is baie bang vir belasting, baie skrikkerig vir belasting. As jy hoor van SARS, dan kry jou maag sulke draaie. En jy verstaan jou verpligting. Maar in die woord van God is daar ook 'n wet. Oorgee. En die meeste van die tyd het ons so ontzag en 'n vrees en 'n benoudheid en respek vir die aardse wet van belasting. Maar die ewige wet van God in die Nuwe Testament, om te gee uit jou voorspoed, om jou deel te doen, om nie mammon te aanbid nie, maar om vriende te maak deur die onregverdige mammon, nie met hom nie. Deur hom, om jou verpligting na te kom in die evangelie. Gee aan God wat hom toekom. Gee aan die keiser wat hom toekom. Ja, wees die wet gehoorsaam, maar wees ook die geestelike wet gehoorsaam. En baie keer voel ons, ag, God sal verstaan. Ag, my laaste bietjie miskien. Ag, ek gaan nie hierdie maand nie, nee, wat, ek gaan bietjie terughou vir myself. As ek oor het. As ek oor het. As SARS jou kontak, gee jy alles. Jy gaan maak skuld en Jy gaan maak skuld om hulle te betaal. Maar betaal gaan jy vir hulle betaal. Maar God se koninkryk het ons nie 'n saak mee nie. Ag, as ek dalk het, of ek gaan nou eers na myself kyk. En dit is die attitude wat ons baie keer het. En dit is ook die attitude wat hulle gehad het. Want onthou net, hulle het alles vir hulle self gevat. Hulle wou niks deel nie. Hulle het agter godsdiens weggekruip. Hulle het hoeveel goed in die tempel ingekry. Hulle het nie gedeel soos hulle moes nie. Hulle het nie werklik die barmhartigheid geleef wat hulle moes nie. Dis rof. En dit het my so, ons kan nie eens daaroor redeneer meer vanoggend nie. Ek dink net, as 'n mens in jou eie hart kan verstaan, daar is 'n wet in hierdie wêreld, maar daar is 'n wet in die gees. En die een het 'n ewige gevolge. Een het 'n ewige gevolg, en jy kan nie jou plek in die hemel inkoop nie. Maar geld kan jou uit die hemel uithou. Jou gesindheid, jou verstaan, jou optree, jou doen, kan jou uit die hemel uithou. Maak nie saak wat se verskoning is ons nie. As ons vir SARS 'n verskoning gaan aanbied, hulle gaan nie vir jou luister nie. Hulle soek hulle geld. We were there. Ons was daar. Maar
In God se koninkryk is ons don't care. So ja, ek wil dit net so by ons laat. Ek dink dis genoeg. Yes, amen. Prys die Here. Ek dink ons kan dis amper Ek dink ons kan afsluit by hierdie ene, maar die volgende is so cool. Dis so cool, die hemelse wat ons moet verstaan, wat hulle nie verstaan het nie, hulle wil dit vleeslik uitdink en uitsorteer, maar Jesus het hulle so mooi kom antwoord. So ons gaan môre aan by vers 23, so julle kan so lank gerus gaan bietjie vooruit lees, gaan kyk so lank daarna. As daar iets is wat jy nie verstaan nie, stuur jou vraag en dan kan ons dalk net so lekker antwoord, want baie keer verstaan mens net ietsie nie. En dan maak dit sommer vir almal lekker duidelik. Nou ek gaan hierso ophou en ek gaan vir ons 'n lied speel van Hy steur hom aan niemand nie. En dit is wat hulle geweet het. Hy steur hom aan niemand nie. Hy verkondig die waarheid van die woord. Dankie Poppy. Ag, dis so awesome, my liefste dingetjie. Ag, ons is so lief vir almal en u moet 'n baie lekker dag hê. Ons dink aan u, ons bid vir u, ons is so lief vir u. Bid vir ons vir baie wysheid, insig en al die dinge en geniet u daggie en ons dink ook aan u in die werksplek vandag. Dis nooit lekker nie. Oei, Senna, daar gaan ons wekkertjie. Dis te laat, oupa, jy's te laat. Lekker daggie almal. Bye. Hy steur hom aan niemand, verkondig die waarheid, red, verlos, genees. Dis wat hy doen. Petrus, Jakobus, Johannes, maar pa, kom saam met my. Hy gryp haar aan die hand, Talita Kumi, dogtertjie staan op. Hy steur hom aan niemand, verkondig die waarheid, red, verlos, genees. Dis wat hy doen. Verwonderd, verbaas, gestuur deur die Vader, voltooi sy werk. Hy steur hom aan niemand, verkondig die waarheid, red, verlos, genees. Dis wat hy doen. Volgens sy voetspore, steur jou aan niemand. Voltooi jou werk, hy steur hom aan niemand, verkondig die waarheid, red, verlos, genees. Dis wat hy doen. Hy steur hom aan niemand, verkondig die waarheid, red, verlos, genees. Dis wat hy doen. Hy steur hom aan niemand, verkondig die waarheid, red, verlos, genees. Dis wat hy doen.